Nou ja, nou loop die jaar sommer baie baie vinnig uit en aanstaande sal baie van u vertrek met vakansie. Ons wil vir u 'n wonderlike rustyd toewens en mag u regtig met verantwoordelikheid bestuur. Onthou daai pragtige rigsnoer, daai bandjie wat 'n mens dra wat sê "What would Jesus do?" Kom ons tree so op dat hy verheerlik word onder alle omstandighede. Eerskomende Sondag is dit die laaste van ons twee eredienste vir die jaar, naamlik 8:00 en 10:00. Van die volgende naweek af sal daar een oggenddiens wees en dit is om 8:00 en daar sal nie 'n aanddiens wees van die 11de Desember af nie, tot en met die opening van die skole in die nuwe jaar. Die eerste naweek nadat die skole heropen het, sal daar weer 'n aanddiens wees en er sal dan natuurlik weer die twee oggenddienste wees. Maar tussentyd, een erediens om 8:00, dan is daar natuurlik ons spesiale Kersdiens, dit is 'n Saterdag, of dan nou, ja, dit is 'n Sondag, die Kersdiens, en dit sal om 8:00 wees, en ons oujaarsdiens is eweneens op 'n Saterdag, en daardie diens sal 6:00 die namiddag wees, en daar sal dan nie 'n erediens wees op die 1 Januarie, wat dan ook 'n Sondag is nie. Nou ja, ek is seker dat u aantekening gemaak het van hierdie dinge, andersins kan u maar net met die kerkkantoor skakel. Ons verwelkom vir Henry Stopford op ons kansel eerskomende Sondag, en hy is die laaste van die kandidate wat deel vorm van ons kortlys met die oog op die moontlike beroeping hier in die gemeente. Kom luister met verwagting en kom lewer ook die insette wanneer ons die vraag vra, maar is Henry dalk die persoon vir wie die Here hier by ons vir 'n nuwe seisoen wil hê? Bid ook vir die beroepingsprosedure dat dit mag goed gaan. Eerskomende Sondag aand kon net Enslin met die woord gaan bedien en daarna kan ook uitgesien word.